Goeiedag. Baie welkom. Ons weet die Here is met ons. Mag jy vandag sy teenwoordigheid op 'n baie besondere manier ervaar waar jy ook al hierna luister. Kom ons word stil voor hom. Die wat op die Here vertrou, is soos Sionsberg wat nie wankel nie. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk nou en vir altyd. Amen. Genade en vrede vir jou van God ons Vader en van die Here Jesus Christus. Kom ons sing lied 456, loof heel die skepping, loof die Heer. Dis lentetyd en 'n mens voel sommer weer lus vir die lewe as jy die mooi rondom jou raak sien. Jy voel om die blombeddings om te spit en pragtige blomme te plant. As 'n mens 'n blomtuin wil begin, moet jy natuurlik eers die grond omspit en dit voorberei. Die klonte moet gebreek word en jy moet kompos in die grond inwerk. Net so berei God elke mens se lewe hier op aarde voor. Hy ken jou reeds van voor jou geboorte af. En dan saai hy goeie saad in jou lewe. Hy doen dit op verskillende maniere, maar veral dan nou deur die Bybel en deur die werk van die Heilige Gees. Maar hy is nie die enigste persoon wat in jou lewensbedding saad saai nie. Daar is sommer 'n hele klomp ander mense wat dit ook doen. Eerstens jouself. Jy is ook elke dag besig om in jou eie blombedding saad te saai. Maar dan help jou ouers, jou man of jou vrou, jou vriende daarmee. Eintlik saai elke mens met wie jy in aanraking kom saad in jou lewe. Maar dis nog nie al nie. Ook die wêreld rondom jou beïnvloed jou elke dag. Die natuur, tydskrifte, koerante, TV en veral dan nou ook die internet. Al hierdie dinge saai saad in jou blombedding. Ongelukkig is daar dikwels ook onkruid tussen die goeie saad. Daar word elke dag saad gesaai. Maar daar is goeie en slegte saad. Jy sien 'n ding, of jy lees 'n ding, of jy hoor 'n ding, en dit gaan na jou brein toe. Dis soos 'n klein saaitjie wat dan in jou gedagtes lê. En dan kan jy een van twee dinge daarmee doen. Jy kan dit los sodat dit verdroog en doodgaan, of jy kan water daarop gooi en dit vertroetel sodat dit groei en sterk word in jou lewe. Dit is jy wat self besluit watter saad jy gaan laat groei en watter saad jy gaan laat vrek van die droogte. En dis die belangrike vraag. Hoe kan ek en jy goeie saad vertroetel en mooi laat groei? En hoe kan ek die slegte saad laat vrek, sodat my lewe 'n pragtige blomtuin tot eer van God kan wees? In Romeine 12 vers 2 lees ons volgens die boodskap se vertaling: Moenie tuis raak in hierdie wêreld met al sy boosheid nie. Nee, laat God julle van binne af nuut maak. Laat hy julle manier van dink verander, sodat julle kan weet wat hy van julle verwag.
dan sal julle ook weet wat sy wil is en hoe julle julle lewe elke dag aan hom moet oorgee. 'N mens is wat jy dink. Die manier hoe jy jou kop gebruik, stuur jou lewe elke dag in 'n bepaalde rigting. Daarom moet jy jou denke vir die Here gee. In Efesiërs 4 vers 17 tot 18 lees ons: "Julle moet ophou om julle te gedra soos mense wat die Here nie ken nie. Daar is niks wat die moeite werd is in sulke mense se kop nie. Hulle gedagtes is met onbelangrike dinge besig en hulle kan nie verder dink as wat hulle neus lank is nie." En Efesiërs 4 vers 20 sê vir ons: "Julle moet 'n nuwe gesindheid kry en op 'n nuwe manier oor dinge dink." Ons moet bereid wees om ons koppe elke dag vir die Here te gee, dan maak hy ons gedagtes net. Hy skuif die fokus weg van onsself en van al die negatiewe dinge wat partykeer deur ons koppe draai na hom toe. Hy verander ons om groot oor hom, oor onsself, oor ander mense te begin dink. 'N mens is nie maar net gemaak en toe so laat staan nie. Nee, die Here maak ons voortdurend deur sy gees nuut. Dan kan jy net jou beste vir God gee. 'N sendeling in India het eendag langs 'n rivier geloop toe hy op 'n vrou afgekom het wat stip na die water kyk. In haar arms het sy 'n sieklike klein kindjie gedra en langs haar het haar mooi gesonde jong seentjie gestaan. Die sendeling het met hierdie vrou begin gesels en toe kom hy agter dat sy besig was om te oorweeg om een van haar kinders aan haar afgod te offer. Die sendeling het probeer om haar te laat afsien van haar plan, deur aan haar te verduidelik dat Jesus Christus ons so lief gehad het, dat hy homself vir ons geoffer het en dat ander offers dus onnodig is. Hy het lank by haar gebly, maar hy moes later loop. Later die dag kry hy haar in die dorp sit met haar sieklike kind, maar die mooi gesonde kind was weg. Toe weet hy dat sy daardie kind vir die krokodille in die rivier gegooi het as 'n offer aan haar afgod. Hy vra haar toe: "Hoekom het jy jou mooi gesonde seun geoffer en nie hierdie siek een nie?" Terwyl sy opstaan sê sy: "Ons gee aan ons gode net die beste." Die enigste ware lewende God vra van jou net die beste, maar hy vra nie dat jy jou kind of enige ander offer aan hom moet gee om hom gelukkig te hou nie. Nee, hy vra dat jy jouself voortdurend aan hom sal offer. Hy wil graag hê dat jou lewe soos 'n pragtige blomtuin vir hom moet wees. Maar jy het ook 'n werk om in hierdie tuin te doen. Hy gee sy woord en sy gees, hy gee die kunsmis, hy gee die bemesting, sodat die goeie saad kan groei en blomme kan dra. Maar blomme dra bly jou eie verantwoordelikheid. Vra die Skepper Gees, die Heilige Gees wat die saad saai en dit nat gooi, om jou te verander en jou voortdurend te vernuwe, sodat jy 'n pragtige blomtuin tot eer van God kan wees. Ons sing die liedjie: "Kom, o Skepper Gees." O Heer,
Kom ons bid nou eers saam. Ons Hemelvader, ons aanbid U, U wat die skepper is van al die dinge, U wat al die mooi rondom ons gemaak het, wat ons elke dag kan raak sien. Dankie dat ons kan weet, U het het gemaak, en dat ons U as skepper kan aanbid. Maar dankie dat ons kan weet, dat U ook ons gemaak het, dat U ons mooi en goed gemaak het, as U beelddraers gemaak het. Maar dankie dat ons ook kan weet dat U ons herskep in Christus, dat U van ons nuwe mense maak. Ons aanbid U, ons loof U, ons prys U, ons bring aan U die eer daarvoor. Maar dan vra ons dat U sal voortgaan om ons te herskep. Ons vra dat U deur U Gees ons al meer en meer sal maak dit wat U graag wil hê ons moet wees. En daarom, as ons ook U woord oopmaak, vra ons, o Gees van God, dat U met ons sal wees. Vra ons dat U ons gedagtes gevange sal neem, dat U ons denke sal beheer, dat U ons sal verander, dat ons kan word dit wat U wil hê ons moet wees. Dankie vir die woord, die Bybel, dankie vir die Gees wat dit geïnspireer het. Dankie, o Gees, dat U ook in ons dit lewend wil maak, en daarvoor bid ek dan, seën ons saam wees, seën ons as ons uit die woord uit lees, praat met elke een van ons. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons lees vandag uit 2 Konings 6 vanaf vers 8. 2 Konings 6 vanaf vers 8. Die koning van Aram was in oorlog met Israel gewikkeld en het telkens met sy offisiere afgespreek dat hy op 'n sekere plek sou kamp opslaan. Die man van God, dit is die profeet Elisa, het dan aan die koning van Israel die volgende boodskap gestuur: pas op dat u nie na daardie plek toe optrek nie, want die Arameërs trek soontoe op. Gevolglik het die koning van Israel boodskappe deurgestuur na die plek toe waar die man van God aan hom genoem het en hom voorgewaarskei het. Die mense daar was dan elke keer voorbereid. Die koning van Aram het baie onrustig geword hieroor. Hy het sy offisiere laat roep en vir hulle gesê: ek wil van julle weet, wie van ons dra nuus oor aan die koning van Israel? Een van sy offisiere het geantwoord: nie een van ons nie, u majesteit, maar die profeet Elisa daar in Israel kan vir die koning van Israel vertel, selfs wat u in u slaapkamer sê. Die koning van Aram het gesê: gaan vind uit waar hy is, dan stuur ek manne om hom te vang. Die koning is meegedeel, hy is in Dothan. Die koning stuur toe perde, strydwaens en 'n sterk mag daarheen. Hulle het in die nag gekom en die stad omsingel. Die môre vroeg het die slaaf van die man van God opgestaan, en toe hy uitgaan, sien hy 'n leer rondom die stad met perde en strydwaens.
Ach meneer, sê die slaaf vir Elisa, wat gaan ons nou maak? Hy het geantwoord, moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as wat hulle is. Elisa het gebid, Here, maak tog sy oë oop, dat hy kan sien. Die Here het die oë van die slaaf oopgemaak en hy het gesien. Die berge rondom Elisa was vol perde en strydwaans van vuur. Toe die arameërs op hom afstorm, het Elisa tot die Here gebid, slaan tog hierdie mense met blindheid. Die Here het hulle met blindheid geslaan, net soos Elisa gevra het. Elisa sê toe vir hulle, dis nie die regte pad nie, en dis nie die regte stad hierdie nie. Kom agter my aan, dan lei ek julle tot by die man vir wie julle soek. Hy het hulle na Samaria toe gelei. Toe hulle in Samaria kom, sê Elisa, Here, maak hierdie mense se oë oop, dat hulle kan sien. Toe die Here hulle oë oopgemaak en hulle kyk, toe is hulle binne in Samaria. Toe die koning van Israel hulle sien, vra hy vir Elisa, moet ek hulle doodmaak, meneer? Moet ek hulle doodmaak? Nee, moet hulle nie doodmaak nie, was sy antwoord. Sou jy mense doodmaak, wat jy met jou eie swaard en jou pijl en boog kruisgevange geneem het? Sit vir hulle eet en drink goed voor, dat hulle kan eet voordat hulle teruggaan na hulle koning toe. Die koning van Israel het vir hulle 'n groot feestmaal gegee. Nadat hulle geëet het, het hy hulle laat gaan, terug na hulle koning toe. Die bendes van die Arameërs het toe nie weer in die land Israel gekom nie. Net tot daar ons skrifgedeelte. Ek het nou die dag met iemand gepraat wat vertel hoe hy 'n angsaanval gekry het. Hy sê dis verskriklik. Jy kry 'n lamheid en 'n angstigheid oor jou en dit voel vir jou asof jy gaan sterf. Jou hele lewe kom tot stilstand en dit voel asof jy nie kan asemhaal nie, asof daar geen suurstof in jou liggaam is nie. Dit moet 'n verskriklike ervaring wees. En tog dink ek ervaar elke een van ons dikwels so iets van hierdie angstigheid as ons na die onsekerhede in ons eie lewens en ons landsomstandighede kyk. Want niks is deesdae meer seker nie. Jy weet nie wanneer die volgende COVID-vlaag of variant ons weer gaan tref nie. Jy weet nie wanneer dinge eendag weer meer normaal gaan wees nie. Jy weet nie of jy môre nog gaan werk hê nie. Jy sien die ekonomie sukkel en jy wonder hoe lank jy nog met jou geldjies sal kan oorleef. Jy luister na die nuus wat vertel van die verskriklike korrupsie in munisipaliteite, regeringsdepartemente wat nie funksioneer nie. Jy sien hoe groot winkelsentrums geplunder en aan die brand gesteek word en jy kry 'n beklemming om die hart. Jy voel om soos 'n volstruis jou kop in die sand te gaan druk. Elisa se slaaf het op 'n dag so gevoel en ek glo hy het 'n erge angsaanval gekry. Vandag wil Elisa se verhaal ons help om weer met geloofsoë te kyk, om te sien dat ons 'n almagtige God aanbid wat wonders doen en wat beheer het oor nasies en volkere se lotgevalle. 'N God wat elkeen wat aan hom behoort se lewe veilig in sy hande hou. 'N God waarop ons kan vertrou. Want as ons oë so 'n bietjie van ons de mekaar wêreld rondom ons haal en ons kyk op na God, na die Almagtige, sal ons rustig raak en sal ons onsself maar net weer in die geloof aan hom verbind vir die pad verder vorentoe. Elisa se wonderlike verhaal wil ons vanoggend daarmee help. Want ook daar sien ons die een wonderwerk na die ander raak. Die Here wys vir Elisa waar die Arameërs gaan aanval. Soos 'n goeie landsburger waarsku hy elke keer vir koning Joram en is die Israelitiese magte keer op keer voorbereid en misluk die geheime planne van die Arameërs. Dit is dan ook geen wonder dat die koning van Aram, sy naam was Ben-Hadad, aan verraad dink nie. Daar moet tog iemand in die binnekring wees wat uitpraat. Maar een van sy offisiere weet van beter. Nie een van ons nie, U Majesteit, maar die profeet Elisa in Israel kan vir koning Joram vertel, selfs wat U in U slaapkamer sê. Dit moes nogal vir die koning Ben-Hadad 'n skok gewees het.
dink net dat selfs dit wat hy in sy slaapkamer gesê het, nie vertroulik was nie. Want God weet alles. Hy waarsku Elisa vooraf en so beskerm hy sy volk Israel. Ons verhaal vertel van nog wonders van God. Die diensknegt van Elisa is versla en radeloos as hy die weermag van die armeers vroeg die oggend rondom hulle dorpie sien. Sy oë, sy geestesoë is nog toe en hy sien nie die leerskare wat altyd tot hulp en beskerming van God se kinders is nie. Daarom bid Elisa, Here, maak toch sy oë oop dat hy kan sien. Soos altyd is die Here ook nou die verhoorder van gebed en dan vind daar weer 'n wonderwerk plaas. 'N onsigbare hand raak die oë van die dienskneg aan. En wat sien hy? Die berge rondom Elisa is vol perde en strydwaans van vuur. Die Here open die dienskneg se oë. Net dit alleen is reeds 'n wonderwerk. Maar dit wat hy gesien het, slaan sy asem heeltemal weg. Die almagtige God is in beheer. Hy het 'n weermag sonder gelyke tot sy beskikking. Hy is 'n God wat wonders doen. 'N verdere wonder vind in ons skrifgedeelte plaas. Die Here wys dat hy deur Elisa nie net die geheime planne nie, maar ook die sigbare opmars van die armeers kan verydel. Die rolle is met eens omgekeer. Die armeers het 'n hele leermag gestuur om een man van God te vang, maar nou neem een profeet 'n hele armee se leermag gevange. Die oë van Elisa en sy dienskneg word geopen, maar die oë van die armeers word deur Elisa se gebed met blindheid geslaan. En dan lei Elisa die hele armee se leer na Samaria vir omtrent 60 kilometers. Loop die armeers soos blindes agter Elisa aan. Elisa bid en die Here open weer hulle oë sodat hulle met ontsteltenis sien dat hulle in Samaria is. Eintlik is hierdie hele verhaal een groot wonderwerk. Net die almagtige God kan so iets doen. Hy werk en niemand kan hom keer nie. Sy wonders is te veel om op te noem. Deur die geskiedenis heen het God hom openbaar as 'n almagtige God wat wonders doen. Selfs in ons tyd doen hy wonders. Ons sien dit in ons eie volk se geskiedenis. Wie anders as hy het by Bloedrivier die oorwinning gegee? Maar ons beleef dit ook in ons eie persoonlike lewens. As jy met geloofsoë na jou eie lewensgeskiedenis kyk, sal jy dit raak sien. Elke een van ons kan daarvan getuig. As hy dan die God is wat wonders doen, sal hy nie voortgaan om dit te doen nie. Is hy nie in staat om in jou lewe en in my lewe wonders te doen ten opsigte van ons toekoms nie? Waarom twyfel ons so dikwels aan sy almag? Waarom raak ons angstig soos Elisa se dienskneg? In die gedeelte wat ons saam gelees het, leer ons ook God ken as 'n God van genade. Die armeers was heidene. Hulle was die vyand van die volk Israel. Elisa lei hulle tot binne in die stad Samaria. Joram brand om hulle dood te maak. Maar die Here bewys deur Elisa barmhartigheid as hy sê, moenie hulle doodmaak nie. In plaas daarvan dat hulle doodgemaak word, word daar 'n feesmaal vir hulle voorberei. Hulle word soos vriende gasvry met kos en drank bedien. Klink dit nie vir jou bekend nie? In plaas van die dood en die hel, ontvang die kind van God 'n bruilofsmaal saam met die lam van God. In Christus is ons vrygekoop. Voorwaar, ons God is 'n God van genade. Elke een van ons kan daarvan getuig. Maar die belangrike vraag is net, wat maak ek en jy met sy genade? Sien ons dit raak? Reageer ons daarop met liefde? Daar kom tye in enige volk en in enige gelowige se persoonlike lewe dat die donker wolke saamtrek. Ook wanneer dit gebeur, reageer mense verskillend. Ook daarvan het ons in ons teksgedeelte gelees. Die dienskneg van Elisa staan een môre vroeg op. Toe hy buite kom, skrik hy om spierwit. Die armee se weermag het die dorpie omsingel. Net waar jy kyk is perde en strydwaans. Dit is verby met ons, flitste deur sy gedagtes. Paniekbevange hardloop hy na Elisa toe. Ag meneer, wat gaan ons nou maak? Vir hom is dit nag. Wat hom betref, is dit klaar met hulle.
In teenstelling met sy dienskneg, stel Elisa op hierdie kritieke oomblik sy vertroue in God, as hy sy dienskneg antwoord. Moenie bang wees nie, die wat by ons is, is meer as wat hulle is. Ek wonder of die dienskneg nie gedink het Elisa as van looitjie getik nie, want hy het toch met sy eie oë die perde en die strydwaans gesien. Hoe kan Elisa dan sê, daar is meer aan ons kant as aan hulle kant? Hoe kan hy dan nou nie bang wees nie? Wat 'n kontras. In teenstelling met sy slaaf is Elisa kalm. Wat is sy geheim? Hy vertrou op God. As hy die gordyn van sy huis so bietjie weggetrek het, sou hy ook die armeese weermag raak gesien het. Maar met sy geloofsoë interpreteer hy die werklikheid anders as hy vreesbevange slaaf. Die Here wil hê dat ons op hom moet vertrou. As ons terugkyk na die geskiedenis, ook na hierdie wonderlike verhaal van Elisa, besef ons dat God deur die eeue dieselfde God is. Hy het eeue gelede die Israeliete gehelp. Hierdie selfde God wat nog altyd gehelp het, sal ook in die toekoms help. En daarom kyk ons met vertroue ook vorentoe. En wat ons rondom ons sien, maak ons bang. Dit lyk maar donker. In die Bybel kry ons baie wonderlike beloftes dat die Here die wat op hom vertrou sal help en bystaan. In moeilike en donker tye is ons egter geneig om soos Elisa se slaaf teen die bedreiginge vas te kyk. Ons sien dikwels net die omstandighede raak en ons vergeet om op te kyk om ook die Here wat beheer het oor daardie omstandighede raak te sien. En dan raak ons paniekerig en wanhoopig oor die toekoms. Daarom wil ons vandag opnuut onsself aan God kom verbind. Ons wil vashou aan sy beloftes dat hy ook 'n God van die toekoms is. Hy het gered in die verlede. Hy red in die hede en hy sal ook red in die toekoms. Met ons oë op God gevestig, kan ons die donker toekoms met gemoedsrus tegemoet gaan. Soos Elisa moet ons leer om met oë van geloof en vertroue te kyk. Ja, selfs al voel dit vir ons asof daar geen uitkoms kan wees nie. Al lyk dit asof ons omsingel word. Hoe doen ek dit? Ek sien eerstens in die geloof my God se almag raak. Ek sien raak dat hy in die verlede wonders gedoen het en dat hy dit nog steeds vir my kan en sal doen. Ek besef tweedens hoe groot sy genade en liefde is, dat my God graag genade bewys en wil voortgaan om dit aan my as sy kind te bewys. As ek dan in die geloof dit gedoen het, kan ek derdens nie anders as om my vertroue volkome op hom te plaas nie. Al sien ek net perde en strydwaans rondom my raak, soos die slaaf. Al pak die donker wolke ook om my saam. Selfs dan en veral dan, verwag God dat ek hom met my hele hart sal vertrou. Op wie of op wat vertrou jy? Het die almagtige God van hemel en aarde, die God wat wonders doen en wat graag genade bewys, het hy 'n plek in jou denke en in jou lewe? Vertrou jy werklik in die geloof op hom? Ek en jy kan ook, soos die profeet Elisa, op God vertrou, omdat hy die almagtige is wat wonders doen. Ons kan dit doen omdat ons weet dat hy 'n God van genade is. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Ons kan dit doen omdat ons weet dat hy elke tree met ons saamgaan. En daarom wil ons graag ook Elisa se gebed vandag vir onsself bid. Here, maak tog ons oë oop dat ons kan sien. Amen. Kom ons bid saam. Hemelvader, ja, dit is ook ons gebed vandag. Maak ons oë oop, dat ons U almag kan raak sien. Dat ons kan sien dat U 'n God van genade is. Dat ons kan weet, U het die verlede beheer. U is nog steeds in beheer in die hede. En U beheer ook die toekoms. Dat ons maar net soos Elisa in die geloof na U toe kan gaan, ons vertroue op U kan stel, kan sê, die wat by ons is, is baie meer as die wat by hulle is. Dat ons kan weet, U as Almagtige bly steeds in beheer.
Geef voor ons geloof. Geef voor ons vertrouwen. Help voor ons in hierdie baie moeilijke tijd waarin ons leef, dat ons maar net ons hand in U hand sal plaas en met U die toekomst sal ingaan. Vandaag wil ik bid voor elkeen wat luister. Ik wil bid dat U voor elkeen sal voorzien in sy of haar behoeftes. U ken ons harte, U ken ons vrese, U ken ons gedagtes. Ik wil maar net vragen dat U sal voorzien in elke eense behoeftes en dat U daarin en daardeur geëer en verheerlik sal word. Wees met ons gemeente, seën hierdie gemeente, seën die ander gemeentes, seën die kerk oor die hele wereld. Ons is ook as kerk in 'n baie moeilike tyd, wil U self U kerk in stand hou. Ek wil bid vir ons land, ek wil bid vir normaliteit, ek wil bid dat U hierdie virus ook sal wegneem, dat ons weer met ons lewens kan aangaan, dat ons in vrede U kan dien, U naam kan grootmaak en U kan verheerlik. Ek wil bid vir die wêreld, ek wil bid dat daar verandering in die wêreld sal kom. Ek wil bid dat U deur hierdie pandemie ook meer en meer mense na U toe sal trek, dat meer en meer mense maar net hulle geloof op U sal plaas, dat hulle maar net aan U sal vashou en sal weet, U is die Almagtige. Seën ons in hierdie dag verder, seën ons in die week wat voorlê, begelei vir ons en voorsien vir ons, ver bo dit wat ons kan dink of verlang. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons sing nou lied 518. Voel jy soms of die Here te ver is? Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees oor al met jou sal gaan. Jesus sê, hy kom weer, hy kom by die hemel neer, met basuin en geskaal, kom hy al sy mense haal. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees vooral met jou sal gaan. Deur sy woord weet ons Jesus gaan terugkeer na die wêreld met alles daarin. Wat gepreek is sal Jesus kom heel maak. Deur sy woord weet ons alles maak sin. Hoor hoe slag by die wind met die glimlach van een kind. Maak jou los van die kwaad, dis jou skepper wat praat. Voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Here met jou saamloop, dat sy gees vooral met jou sal gaan. Die Here is voor jou om die weg gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne jou om jou te lei deur sy gees. So seën die drie-enige God jou van nou af tot in ewigheid. Amen.